Goeiedag almal. Jy weet, ons moet nooit dink ons is te goed nie, want ons het almal Jesus nodig. Jesus roep uit in Johannes 14 vers 6 en hy sê: Ek is die weg en die waarheid en die lewe, en niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Ons het almal Jesus nodig. Die rykste mens op aarde het Jesus nodig. Die huisvrou, 'n werker, 'n gevangene, 'n sieke, almal het Jesus nodig. Ons het Jesus nodig as gevolg van ons verlede. Ons het gesondig. Maar die woord van die Here leer ons in 1 Johannes 1 vers 9, as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. En dan vers 7, en die bloed van Jesus Christus sy seun reinig ons van alle sondes. Ons het Jesus nodig om ons te help om daai dinge wat ons van die verlede saam met ons probeer dra elke dag, om daarvan weg te beweeg. Jesaja 43 vers 18 en 19. Dink nie aan die vorige dinge nie en slaan geen ag op wat vroeër gebeur het nie. Kyk, ek gaan iets nuuts maak. Ja, ek maak 'n pad in die woestyn en riviere in die wildernis. Ons het Jesus nodig as gevolg van dit wat ons vandag nodig het. Ja, ons kan met al ons behoeftes na hom toe gaan, want hy sê in Matteus 6 vers 11, gee ons vandag ons daaglikse brood, en dit is hoe ons moet bid. Filippense 4 vers 19, en my God sal elke behoefte van julle vervul na sy rykdom in heerlikheid deur Christus Jesus. Ons het Jesus nodig. Ons het Jesus nodig omdat daar 'n toekoms is wat op ons wag. 1 Korintiërs 15 vers 51 tot 52. Kyk, ek deel julle 'n verborgenheid mee. Ons sal wel nie almal ontslaap nie, maar ons sal almal verander word in 'n oomblik, in 'n oogwink, by die laaste basuin. Want die basuin sal weer klink en die dode sal onverganklik opgewek word en ons sal verander word. Ja, jy weet wat, ons kan nie sonder Jesus nie. Galasiërs 2 vers 20, dink bietjie oor hierdie teks. Hy sê daar, ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my, en wat ek nou in die vlees lewe, leef ek deur die geloof in die Seun van God wat my liefgehad het en homself vir my oorgegee het. Ons het almal Jesus nodig. Gryp dit vas, omhels hierdie waarheid, praat met die Here, nader tot hom, en jy sal sien, hy nader tot jou.